Groot verskil tussen 'n ego en 'n stem. 'n Ego herhaal en weergalm net wat dit hoor, sonder om iets nuuts of betekenisvol by te dra. Maar 'n stem dra 'n unieke, kragtige eie boodskap. Nou, ons as gelowiges is nie geroep om slegs egos te wees nie, maar om stemme te wees in die koninkryk wat die wêreld kan verander. Sien, deur die geëgo van die evangelie oor die loop van duisende jare, het elkeen van ons ook 'n unieke stem ontvang, 'n ontmoeting, 'n verhouding met die Here en sy Gees. En daai Gees gee ook vir elkeen van ons 'n unieke stem en dit is ook 'n stem wat ons moet gebruik. Dink aan die woorde van Paulus in Romeine 10 vanaf vers 14. Hoe kan hulle hom dan aanroep as hulle nie tot geloof in hom gekom het nie? En hoe kan hulle in iemand glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder iemand wat dit verkondig? En hoe kan hulle dit verkondig as hulle nie gestuur word nie? Soos daar geskryf is, hoe lieflik is die voetstappe van diegene wat die goeie boodskap verkondig. Nou, ons is daardie gestuurdes, geroep om 'n stem in hierdie wêreld te wees. Dink ook aan Johannes die Doper, die stem wat roep in die woestyn. Hy was nie 'n ego van die wêreld se verwagtinge nie, maar 'n kragtige stem wat die mense gehoor het, 'n stem wat die pad vir die Here voorberei het. Ons moet ook so op ons eie unieke wyses, met ons eie unieke stemme, ons eie unieke boodskap oordra wat lewens kan verander. Jy is waar jy is vir 'n rede. God het altyd 'n plan en dalk kan net jy, soos jy is, waar jy is, die evangelie uitleef soos net jy kan en harte aanraak. Die wêreld moet die boodskap hoor. Hulle moet weet dat Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Die vrede wat hulle soek is slegs by Jesus. Die vryheid waarna almal verlang, word slegs in Jesus gevind. Ek het een keer gelees van 'n grafsteen waarop gestaan het: "Everything I spent in life I have lost. Everything I gained in life I now give to someone else. The only thing that I take with me is that which I have given away." En dit het my net weer laat besef dat wat ons doen nooit so belangrik is soos hoe ons dit doen nie. Dis hoe ons die Here, die kerk en ander dien wat saak maak. Ons diens aan die Here, ons verkondiging moet gedryf word deur 'n opregte liefde en toewyding. Ons moet die evangelie deel omdat ons omgee. Ons moet die wêreld vertel van Jesus se liefde omdat ons werklik glo dat hy die enigste bron van ware vrede en vryheid is. Ons moet 'n stem wees wat die boodskap van redding en hoop verkondig, ongeag die uitdagings wat ons dalk in die gesig mag staar. Dit is tyd om jou stem weer te gebruik. Maak nie saak waar in die wêreld jy is nie, waar jy sit en hierdie boodskap luister nie. Kom ons wees braaf en duidelik in ons boodskap dat Christus is die een. Kom ons skyn sy lig in die duisternis. Kom ons wees die stem wat roep in die wildernis en dalk die weg voorberei vir ander om na die Here toe te kom. Tot 'n volgende keer.